Goeiemorgen geliefdes, en dit is wonderlijk om weer samen met jullie eredienst te hou op hierdie zondagochtend. Mag het vir julle geestvervulde geleentheid wees, waarin die volheid van God sommer net in jou losbreek en jou inkom en jou voorin toe vat, zodat jij een geseende en een Godvererende leven kan leef. Ons denk hierdie week in ons voorbidding aan Alet Erasmus, aan Jana Pretorius, wat een groot operatie gehad het hierdie week, maar ik heb vanmorgen gehoord dat zij baie goed gereageer het op die operatie en dat het met haar goed gaan. Bid asseblief vir Jana en natuurlijk vir Attie ook, wat nou hier by die huis is. Hy mag haar nie eens besoek nie. Ons denk aan Sari Smit, Jadine Hoorn, wat ons gehoor het, waar die kanker verspreid het. Bid asseblief vir Jadine, wat dier een baie moeilike tyd gaan. Vir Sakkie Wessels en dan ook vir Willem van die Jeffer. Ons bid asseblief vir elkeen van hulle. Dan het ek so pas ook gehoor dat Estelle Wesson sy moeder oorlede is gisteravond. Kom ons bid asseblief vir haar in hierdie moeilike tyd. Estelle, mag jy ook ervaar dat ons gebede ook vir jou dra in hierdie tyd. En dan het Estelle sy man ook in die week een hartaanval gehad en hy is ook in die hospitaal. Kom ons dra hulle elkeen op in liefde en in ondersteuning in gebed. Ons speciale verjaarsdag hierdie week, oom Chris de Tooi, is 89 op die 29ste juli. Baie geluk oom Chris. En dan Tannie Lena Geldenhuis, wat 98 wordt op die 4de juli. Baie, baie geluk met hierdie besonderse verjaarsdag. Vandaag sê ons geluk vir Jurike Beekes, Christa Grobler, Lizelle Liebenberg en Willie Nel. Geluk met julle verjaarsdag. Maandag die 29ste verjaar Chris Erasmus, Margriet Schmid en Piet van Sail. Dinsdag die 30ste juni, Irene Huizar en Mariette Prinsloo. Woensdag, en daar is ons dan nou in die nieuwe maand, die 1ste juli, Irene Kreer en Chantel Smith. Donderdag die 2de juli, Corneille Jansen van Rensburg en Mias Skoeman. Vrijdag, Charlotte Burger, Isabel de van der Venter en Marise Vogel. En zaterdag die 4de, baie geluk, Corrie Aveling en Janu Jordaan. Mag jullie elk in een wonderlijke jaar, een geestvervulde jaar hee, in navolging van jou Heere. Ons is baie opgewonden oor die dankoverfeest en dinge kom nou met groot spoed aan die gang. Hierdie week is die eerste beeste afgelever en so paar rooibokke en vlakvark en maandag begin die groot werk, die vleiswerk. So ja, ons is oop, die dankofferfeest, reëlings is aan die gang, die spanne wat achter die skerms werk, werk baie hard, baie dankie vir elkeen van julle wat so begeesterd werk. Dit is inspirerend om saam met julle te mag werk. Hierdie week natuurlijk is daar dan nou wegneem etes, donderdag en vrijdag. Donderdagse wegneem ete is hoendergereg en vrijdagsin is bobotie. So bestel asseblief by die kerkkantoor, maak die reëlings, hulle sal hier wees van 12:00 die middag tot 6:00 die middag, kan die etes afgehaal word. Baie dankie vir die wat het voorberei en dankie vir elkeen van julle wat kom deelneem en die wegneem etes saam met ons geniet. Dan het herinnering ons beplanning op hierdie stadium, omdat ons nou nie werklike dankofferfeestdag gewoonlik op daardie eerste saterdag in Augustus kan hê nie, gaan ons markweek hê die 27ste juli tot die 1ste Augustus. Hou maar net dop vir meer besonderhede daaroor. Daar gaan baie wees om te doen, baie wees om aan deel te neem en mag het vir ons een feest wees. Dan het Patrice by die kerkkantoor net gevra dat jy asseblief mooi sal kyk op die dankofferfeestlyste wat jy ontvang het. Net die bankrekening controleer. Ergens het daar blijkbaar een vingervoukie ingeslijp en is daar een 5 extra in die bankrekening wat kan maak dat jy een fout maak. Nieuwe vorms word hierdie week uitgestuur. Kyk asseblief daarna en as jy dan een contant bydra op jy dankofferfeestlys wil maak, maak net seker dat die bankrekening reg is. Mag ons dankofferfeest hierdie jaar werkelijk wees wat ons nog altyd sê dit moet wees. Een eenvoudige uit die hart uit lofoffer, dankoffer tot die Heere ons God. Mag het vir ons geseend wees. Ons gaan vanmorgen saam lees uit die wonderlike boek van Openbaring. Ons gaan Openbaring 1 lees, daarvan vers 9 tot vers 20. Nou, baie mense
is bang om die boek Openbaring te lezen, maar die ouens wat ook nou bezig is met Bijbelschool samen met ons, met die boek Openbaring, denk ik het achtergekomen dat dit die wonderlijkste boek van hoop is. En daarom gaan ons ook vanmorgen daaruit lees. Daar is niks in die boek Openbaring om voor bang te wees nie. Dit is een boek wat jou wil absoluut inspireren om jou leven voluit te leef in Christus Jezus. Omdat het baie keer voor ons een beetje raaiselachtig klink, kom ons gaan vraag dat die Geest ons sal lei en ons lees van die skrif en ons verstaan van die skrif vanmorgen. Kom ons bid saam. Here, U is die Alpha en die Omega, die begin en die einde. Dank je dat ons vanmorgen kan jubel en juig, dat U ons verlede is, dat U ons toekomst is en dat U ons nou is. Dank je Jezus Christus dat U was en is en weer aan die kom is. Ons het nie genoeg woorde om lof aan U te bring nie. Ons het nie woorde om U almag en U heiligheid te beskryf en ons dank daaroor uit te spreek nie. En daarom kom ons vandag afhankelijk, kinderlik, voor die grootheid van ons God. En ons vraag, Heilige Heere, Vader, Seun en Heilige Geest, maak die woord voor ons oop. Werk in ons hart en verstand, zodat ons sal niet word waar nodig, niet verstaan waar nodig. En ja, Heere, niet sal leef tot U eer. Praat met ons, Heere, ons U kinders, luister graag in die krachtige naam van Christus ons Here. Amen. Wanneer ons so bid, geliefdes, dan is daar een openbaring voor ons die mooiste seën groet. En daarmee wordt ons vanmorgen gegroet. Dit sê, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, een van die sewe geeste voor sy troon. Een van Jesus Christus, die getrouwe getuie, die eerste wat uit die dood het opgewek is, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons lees Openbaring 1 van vers 9 af. Ek, Johannes, is julle medegelovige, en door ons verbondenheid met Jesus het ek saam met julle deel aan die verdrukking en aan die koninkryk en aan die volharding. Ik was op die eiland Patmos waarin ik verban was, omdat ik die woord van God en die getuienis van Jezus verkondig het. Op die dag van die Heere is ik door die geest meegevoer en het ik achter mij so hard soos die geluid van de trompet, een stem hoor sê, skrywe wat jy sien in een boek op en stuur dit vir die sewe gemeentes, Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Ik het omgedraai om te zien wie dit is wat met mij praat. En toe ek omgedraai het, het ek sewe goue staanlampe gesien en tussen die lampe iemand soos die seun van die mens. Hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Die hare op sy kop was wit soos wol, soos sneeu en sy oë het soos vuur gevlam. Sy voete was soos geelkoper wat in die smeltoond gloei en sy stem soos die gedruis van 'n groot watermassa. In sy rechterhand het hy sewe sterre gehad en een skerp swaard met twee snykante het uit sy mond gekom. Sy hele voorkoms was soos die van die son wat op sy helderste skyn. Toe ek hom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê soos een wat dood is. Hy het toe met sy rechterhand aan my gevat en vir my gesê, moenie bang wees nie, dit is ek, die eerste en die laaste, die levende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle eeuwigheid, en ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Skryf nou op wat jy gesien het, en wat nou is, en wat hierna gaan gebeur.
En dit is die verborgen betekenis van die 7 sterren wat je in mijn rechterhand gezien hebt. En van die 7 gouden lampen. Die 7 sterren is die 7 leraars van die 7 gemeentes. En die 7 lampen is die 7 gemeentes. Die statuur van een leier. Die statuur van die hoof van een organisatie. Bepaal gewoonlik die werksethiek en die succes van die organisatie en ook die werksethiek en die werkswijze van die wat daar werknemers is. Ons het in die besigheidswêreld baie goeie voorbeelde van suksesvolle besighede wat allemaal graag wil lyk soos hulle groot baas. Denk maar aan Bill Gates en Microsoft. Denk maar aan Branson en Orange. Denk maar aan Steve Jobs en Apple. Voor die mensen wat daar werk, is hierdie manne een groot, groot inspiratie. En kom hulle na vore, ook in ons tyd, met geweldige innovaties, met nieuwe uitvindsels, met nieuwe technologie. Want hulle maak soos hulle voorlopers maak. Hulle dra die beeld van hulle maatskappy uit en hulle werk hard om hulle maatskappye suksesvol te maak, om iets van die beeld van hulle grootbase deur te gee. Vandag lees ons in Openbaring van Jesus. En kan ek hom vanmorgen en in die week wat kom in ons oordenkings noem, die eindtyd Jesus. Misschien moet ons net een bykie mooi weer gaan kyk, wat word hier gesê van die eindtyd Jesus? Want ik denk niet dit is een Jezus wat altijd in allemaal zijn koppen is nie. Ek gaan later een beetje terugkom hier naartoe, maar het wil vir my so lyk asof ons partij keer vaststeek bij die gekruisigde Jezus of die begrawe Jezus of Jezus in die krib. Maar die eindtijd Jezus, die Jezus wat die werkelijkheid is nou, is een beetje anders. En ons moet mooi gaan kijken in die tekst, wat sê die tekst van hier die Jezus, hier die eindtijd Jezus. In vers 13, die B-gedeelte, lees ons, hy het een lang kleed aangehad en een gouden band om sy bors gedra. Eenvoudig betekent dit in die symboliek van Openbaring dat hij die absolute hoëpriester is. Die feit dat hij een lang kleed aan het wys op die volledigheid van sy ambt, sy hoëpriesterlike ambt. Die band om sy bors is die band wat die priester van die Ou Testament, die hoëpriester van die Ou Testament ook om sy bors gedraaid. En dit was een bevestiging van sy ambt. En wanneer hierdie iemand soos die seun van die mens, wat Jesus is, hierdie lang kleed aan het en hierdie gouden band om sy bors dra, dan moet ons weet, hy is die volmaakte hoëpriester. Dit is die hoëpriester wat al die werk reeds voltooi het, wat hy moes gedoen het. Waar Aaron in die Ou Testamentiese hoëpriesterse werk nooit afgehandel is nie. Kry ons dit doen hier so met die Jesus en die beskrywing van hom sê, hy is die hoëpriester wat alles afgehandel het. Ons gaan in die week weer hieroor praat. In vers 14 lees ons verder van hierdie eindtyd Jesus. Die hare op sy kop was wit soos wol, soos sneeu. Onthou jy dat ons in Jesaja Jeremia ook lees van dat Jesus ons sal wit was soos wol, al was ons skarlakenrooi, ons sal soos skoon word soos die skoonste wit sneeu. Onthou jy in Esegiel waar verduidelik word, die liedjie wat ons baie keer in Engels sing, die Ancient of Days. Hierdie Jesus, wat ons hier sien, hierdie seun van die mens, hierdie hoëpriester wat sy werk afgehandel het, is suiwer en is alwys. Daarom lyk sy hare en sy kop soos dit lyk. En, sê dit in die B-gedeelte van die vers, sy oë het soos vuur gevlam. En dit is nie veronderstel om 'n skrikwekkende beeld te wees nie. Die vuur wat hier vlam, vuur, soos ons ook lees in die Nuwe Testament, Jesus praat daarvan, Paulus praat daarvan, Petrus praat daarvan, sê dat enige iets deur vuur gelouter, gesuiwer moet word. So wanneer hierdie Jesus kyk met oë wat soos vuur vlam, dan is dit 'n suiwerende kyk vir sy mense wonderlik. Want hy kyk na ons en hy suiwer ons vir sy vyande, natuurlike oordeelsaankondiging, dan moet jy maar bang wees wanneer Jesus met sy oordeelende oë na jou begin kyk.
Maar begin jy een beeld kry in die kop van hierdie Jesus, hierdie eindtijd Jesus wat hier geskilder word. In vers 15 lees ons, sy voete was soos geelkoper wat in een smeltoond gloei. Dadelijk denk ons aan die beeld van Nebukadneser opgedroom het daar in Daniel. En ons onthou hierdie beeld het voete gehad wat een mengsel was van klei en van yster. En wanneer die groot op roos gekom het en hierdie beeld tuimel, dan tuimel hy in sy voete, want yster en klei meng nie. Maar nou lees ons van Jesus Christus hoe hy nou is. En ons lees hy het voete wat soos geelkoper in een smeltoond gloei. Dit is een absolute uitdrukking van suiwerheid en van mag. Onthou julle Jesus' laaste woorde in Matteus, net voor hy naar die hemel toe opgevaard het, het hy gesê, aan my is gegee alle mag. So in contrast met die beeld wat Daniel opdroom, daar die heidense beeld, daar die selfgerigte mensbeeld, is hier die Jesus, die toonbeeld, van die stewigste fondasie denkbaar. In die meest gesuiverde metaal denkbaar. Hierdie Jesus staan hier in die volgende sinnetjie. Sy stem soos die gedruis van een groot watermassa. Hiermee wil dit openbaring maar net versimboliseer dat die stem van Jesus wanneer hy praat gesaghebend is en nooit uitgedoof kan word nie. Dit is die stem van ons meester, van ons Christus, van ons Jesus wat ons aanbid. En dan, in vers 16, in sy rechterhand het hy 7 sterre gehad. En ons lees later dat dit is die volheid van die kerk. In sy rechterhand. In die Bybelse tyd is die rechterhand die magshand. So wat ons hier lees, is dat hierdie Jesus met sy magtige fondasie, met sy volledige amp, met sy onuitdoofbare stem, ook die volheid van die kerk in sy rechterhand vasthou, en niemand gaan dit uit sy rechterhand uitdruk nie. Onthou julle sy eie woorde in Johannes 10? Niemand sal hulle ooit uit my hand uitdruk nie. Wat 'n wonderlike beeld, wat openbaring vir ons verleer, van die eindtijd Jesus, die Jesus wat ons vandag aanbid. Die volheid van sy kerk is veilig in sy magshand. En dan verder in vers 16 die B-gedeelte, en 'n skerp swaard met 2 snykante het uit sy mond uitgekom. Ons weet dat die woord, die gees, die swaard is. Die 2 snykante van die swaard is aan die een kant die suiwer woord, die weg, die waarheid wat Jesus Christus self is, die suiwer woord wat Jesus Christus spreek, die suiwer woord wat die gees spreek, soos Jesus gesê het, die gees sal nooit iets anders sê as die waarheid, wat die gees sal net sê wat die Vader sê en wat Jesus sê. En aan die ander kant die oordelende woord vir die wat kies om vyande van Jesus te bly. Daar die oordeelswoord is ook daar. So dit is 'n swaard wat uit Jesus se mond uitkom van perfekte waarheid en die perfekte geregverdigde oordeel. Hoe klink hierdie Jesus vir jou? As jy soos ek nou gepraat het, miskien vir jou beeld gebou het van hierdie Jesus in jou kop, dan moet ons besef, dit is die eindtyd Jesus, dit is die Jesus Christus wat ek en jy aanbid. En ek is opgewonde oor hierdie Jesus. En ek wil baie laag buig voor hierdie Jesus, want hierdie beelde wat hier beskryf word, laat my net besef, alle mag behoort aan hom. Hy is allerheilig, hy is onantastbaar. Hy het oorwin en sal altyd oorwin, en daar is vir hom geen teenstand in hierdie hele kosmos nie. En dit is my Here, dit is my verlosser. En ek buig met dankbaarheid en met eer betoon en met nederigheid voor hom. En ek sê, dankie Here, dat dit is wie U is, oorwinnaar van die oorwinnaars, koning van die konings, Here van die heersers, dit is Jesus. Dit is my en jou Jesus, wat ons in 2020 aanbid. Geliefdes, dit moet verseker gevolge hê. Ons lees iets van die gevolge hier in hoofstuk 1. In vers 5,
die B-gedeelte. Uit liefde voor ons heeft hij ons door sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaakt, priesters voor God sy Vader. Lees net weer hierdie vers baie mooi deur. En kyk die gevolge van hierdie Jesus. Dit is in die eerste plek staan hier, dat sy bloed ons van ons sondes verlos. Ons is nie mense wat in sonde en in vieslike vuilheid voortploeter nie. Ons is nie mense wat in skuldgevoelens voortploeter nie. Hierdie Jesus met al hierdie mag en al die vastheid, in sy volledige ampas hoëpriester, verlos ons van die sonde. Ons is nie geroep, ons is nie bestem om in ons tyd mense te wees wat uit sonde leef nie, wat skuldgevoel gedrewe as gevolg van ons sondes moet leef nie, want vir ons is daar die volkome, volmaakte verlossing deur hierdie magsfiguur, hierdie magtige, kragtige Jesus. Hy het ons van sondes verlos en in vers 6 sê hy, en ons sy koninkryk gemaak. Dit is wie ons is. Dit is die gevolge van hierdie lewende Jesus in Openbaring. Die gevolg is, ons is sy koninkryk, sy kerk, die wat in hom glo, hoe jy dit ook al wil noem, gemeente, is sy koninkryk. Nie sy vloerlap nie, nie sy vergete kinders nie, nie sy weeskinders nie, sy koninkryk. Dis die gevolg van hierdie Jesus. Maak van ons koninkryksburgers. Mense wat iets van die heerlijkheid en die krag en die mag en die sekerheid en die hoop en die verlossing en die vryspraak van hierdie koning weerspieel. Dis waar ons eintlike tuiste is. Dis ons eintlike lewenswyse in ons dag. Maar daarmee saam sê hy, hy het ons 'n koninkryk gemaak, priesters vir God sy Vader. Hoor mooi, priesters vir God sy Vader. Ons het 'n taak. Daar is iets waarmee ons besig is. Ons sit nie onantastbaar op troontjies en maak of ons beter is as ander mense nie. Nee, geliefdes. Ons is besig met priesterdiens in die eerste plek, in diens aan ons koning, daar die diens van aanbidding, daar die diens van offer, ons self opoffer, soos Paulus in Romeine sê, hy sê, gee julle self aan lewende en heilige offers. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle beoefen. Dit is ons priesterlike taak, hierdie diens wat ons lewer aan ons koning, maar dan ook die diens wat ons lewer aan die wat rondom ons is, wat nog die verlossing nodig het, wat nog gebede nodig het, wat nog bediening nodig het. Dit is waarmee ons besig is. As hierdie Jesus jou Jesus is, en hierdie is die gevolge van iemand wat hierdie Jesus aanbid, hoe kan ons dan stilstaan by die beelde wat soms in ons koppe vaststeek van Jesus? Die beeld wat in jou kop vaststeek, die beeld wat jy uitleef van Jesus, gaan bepaal hoe jy leef. Gaan bepaal hoe mense Jesus gaan beleef. As jy vaststeek by die babiekie in die krib, dan gaan Jesus altyd iemand wees wie se senior jy is. Want hy is mos maar net 'n ou babiekie, pap en onbeholpe. As hy vaststeek by Jesus aan die kruis, daar die bloeiende liggaam wat sy laaste asem uitgeblaas het en gesê dit is volbring, dan kan jy 'n dooie Jesus begin aanbid en dan kan jy 'n dooie Jesus begin verkondig. So baie keer vraag jy vir Christene, wat glo jy? Dan sê jy, ek glo dat Jesus vir my sonde aan die kruis gesterf het. Wonderlik, dis pragtig, dit is waar, maar dit is nie die volle waarheid nie. Die wêreld het genoeg van dood. Ons kan nie 'n dooie Christus verkondig nie. Moenie daarby vassteek nie. Trek dit deur na hierdie Jesus, hierdie eindtyd Jesus. Ons kan vassteek by Jesus in die graf. Daar in die donkerde, toegemaak deur 'n steen wat voor die graf gerol is en geseël. En dan kan ons dink, ons kan maar maak soos ons wil, want hy is dood en hy sien nie wat ons doen nie en hy gee nie om wat ons doen nie. En dan maak ons 'n reuse fout. Die woorde vanmorgen hoor wat hy sê,
Moet nie bang wees nie, dit is ek die eerste en die laaste, die levende in vers 18. Die levende, ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle eeuwigheid en ek het die sedels van die dood en die doderyk. Dis die Jesus wat ons ontbid, nie het Jesus in die graf en toegedraai nie. So baie keer kan ons begin vaststeek by jy Jesus wat weg is, wat hemel toe gevaar het. Wonderlik, ons het die hemelvaart so nodig gehad, anders ons nie die Heilige Gees gekry het nie. Maar jy kan nie Jesus, die beeld van Jesus in jou kop hê van Jesus wat weg is nie. Want is juist dan, wanneer ons in ons stikkende die mekaar wereld wat so sukkel, juist in ons tyd, opsetlike vraag soos, waar is julle Jesus in hierdie tyd? Waar is hy in 2020? Waar is hy in die politieke geweld? Waar is hy in die pandemie? Waar is hy in die chaos in die wereld? Waar is hy in die racistische botsings wat bezig is om op te broei in ons wereld? Die vraag die vraag wanneer jy gefokus en gefixeer is op een Jesus wat weggegaan het. Kom ons kyk net weer. Kom ons besef net weer vandag wie die eindtyd Jesus is. Die Jesus wat ek en jy vandag aanbid, te midde van hierdie pandemie, te midde van hierdie spanning. Dis hier die oorwinnaar. Dis hier die een. Met die vaste magsbasis, wat die steels van die dood en die doodryk in sy hand het, want hy is die volmaakte hoëpriester. Dis hierdie een uit wie sy mond daar perfekte waarheid en perfekte oordeel kom. Dis hierdie een wie sy gedagtes bezig is met die reinheid van sy kinders. Dis hierdie een wat al wys is. Hy is die oorwinnaar. Hy is die lewende. Hy is die een wat was, wat is en wat weerkom. Hy is die verlede, hy is die toekoms, hy is die nou. En in hierdie wereld is daar net een heerser, een waarheid, een vaste magshand, wat sy kinders wil vashou, en dit is Jesus Christus, hierdie eindtyd Jesus van Openbaring 1. Dis hom wat ons aanbid. Geliefdes, hoekom leef ons dan soos ons leef? Hoekom vrees ons dan soos ons vrees? Hoekom is daar by baie mense soveel paniek en soveel onsekerheid? Is dit nie dalk? Omdat ons by jy Jesus vaststeek wat was nie. Want hy was in die krib en hy was aan die kruis en hy was in die graf en hy het na die hemel opgevaar. Maar daar die tyd is verby. Vandag mag jy opnuut die eindtyd Jesus ontmoet. Mag jy besef dat hy met jou in 'n verhouding wil staan. Mag jy besef dat jy in sy magshand is. Maak nie saak wat jy kerk, wat jy gemeente noem nie. Jy is die koninkryk van God, die priesterdom, wat in sy magshand is en hy, wat hy wil vorentoe neem in 'n moeilike tyd. Vir wie hy wil troos gee in 'n moeilike tyd, vir wie hy in 'n moeilike tyd wil sê, jy moet anders leef, jy moet anders reageer, as die wêreld wat my nie ken nie, as die wat aanhou kies teen my, die wat moetswillig my naam misbruik, moetswillig my verkleineer, moetswillig my ontken, my kind, my kerk, my koninklike priesterdom. Kyk na my, jou hoof, jou hoof van alle mag, en gaan wees so, gaan weerspeel dit. Aanbid jy hierdie Jesus? As jy sê ja, dan moet jou leefstyl dit weerspeel. Is dit nie tyd dat die koninklike priesterdom iets anders begin weerspieel as wat ons tot nou toe nog gedoen het nie? Is dit nie tyd dat ons eenheid begin weerspieel? Autoriteit, hoop, diens aan ons God, diens aan ons naaste, diens aan mekaar, 'n regtige priesterlike betrokkenheid by mekaar en by ons God.
Die wereld het nie nog opinies op Facebook nodig nie. Die wereld het nie nog skering nodig. Die wereld het nie nog doemprofete nodig nie. Een verloren gaande wereld. Vra, skreeu uit na een eindtyd Jezus. Wat ons na toekomst toe kan neem. Kom ons wees een koninklijke priesterdom wat wys hoe hy lyk, wat leef hoe hy is, vrygemaak, oorwinnend, met hoop, mag dit jou en my deel wees en leefstyl in hierdie tyd. Amen. Ons kan daarom nie anders as om hier die geleentheid af te sluit met een geloofsbelijdenis nie. En vanmorgen wil ek jy uitnooi om deel te neem aan een geloofsbelijdenis. Dit is die geloofsbelijdenis oor Jesus Christus, soos ons dit kry in Kolossense 1 vers 15 tot 20. Jy weet al hoe dit werk, daar sal een skyfie verskyn waarop daar staan liturg, dit is die gedeelte wat ek sê, en daarna die gedeelte wat jy herhaal. So, jubelend, biddend, daar waar jylle saam is, neem deel aan hierdie geloofsbelijdenis en ons, kom ons maak hierdie eindtyd Jesus sy naam groot. Kom ons sê wie hy is, kom ons sê wat ons glo en kom ons gaan leef soos ons ook ons geloof bely. Die Seun is die beeld van God wat self nie gesien kan word nie. God het deur hom alles geskep wat in die hemel en op die aarde is. Voor alles was hy al daar. Hy is die hoof van die liggaam, van die kerk. God het besluit om met sy volle wese in hom te woon en om deur hom alles met homself te versoen. Amen. Ja, amen. Kom ons gebruik dan ook as 'n koninklike priester om die geleentheid om dankoffers te bring vir ons eindtyd Jesus. En kom ons bid dat hy dit sal gebruik om sy koninklike priesterdom sigbaar te maak in hierdie donker wêreld. Kyk gerus op die skerm, sal jy sien hoe om SnapScan te gebruik, andersins kan jy net 'n oorbetaling doen in die bankrekening besonderhede soos dit op die skerm sal verskyn. Die eindtyd Jesus, koninklike priesterdom. Miskien het jy nie verstaan mooi aan die begin sy Seun groet nie, maar wanneer hy jou aan die einde van hierdie diens seën met dieselfde woorde, mag dit vir jou diep inspirerend wees en mag jy dit gaan leef. Wanneer hy sê, genade en vrede vir julle van hom wat was en wat is en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood het opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen.